Die Bybel sê hy het 'n klomp vriende gehad. He had a lot of friends. And they were partying all the time. But you see, wat ek vir julle wil sê is vandag: Het maak nie saak hoeveel geld jy het nie. Money that doesn't work doesn't last. Ek wil julle gou iets deel. Ek sê vir my gemeente. Ek het eendag 'n dokumentary gekyk. Die ouetjie is van Limpopo. In 2017. Hy is van Limpopo. Hy praat nie van oorsee nie. Hierso by ons in Limpopo wen hy 17.8 million Powerball. 17.8 million he wins in the Powerball in 2017. In 2021 is a hobo. Anders hy is op die straat. Die persoon wat hom interview vra hom nou, "Wat is hy gemaak met jou geld?" Hy sê, "Ek het 'n ding as 'n kar gekoop en daai in 'n huis gekoop en daai," en sy sê, "Oké, okay, maar dan kan sy mos nou reg goed terugbring." Hy sê, "Nee, ek het dit op hulle name gesit." En die ander geld, party. Nou ek maak 'n voorbeeld van as 17.8 miljoen rand is baie geld. Ek meen, ek hoef maar net, I just need to invest half of the money and I live for the rest of my life without working. It's half. If you invest, I think in today's time, if you invest, I think 300,000, you get about 9,000 rand a month. Nou, wat is er nog? Helfte van 17 miljoen. Ja? As ek 8 miljoen rand elke maand belê, dan kry ek seker 35.000 rand 'n maand terug in my belegging. I just have to invest it. I don't have to touch it. I can miss the other 16 million. I will always have money for the rest of my life. But this person, in 4 years' time, 17.8 million rand, he can't say where is anything, any money. The money is gone. I want to share it with you because this nie a story. It happened to this man, and there's quite a few people who have done that. Ja, ek kom nou daar. Daar's som van ons wat en ek oordeel nie, maar kom ons praat die waarheid nie. Ons is gelowiges, maar die Here wil nie vir ons geld hê nie. Here, hy weet wat gaan sy maak as hy geld het. Die Here hou van som van ons maar net so. Hy sê sy is alright. Sy is alright met 'n Sesco. Ek wil nie vir jou promote na Blue Ribbon toe nie. Sy is alright met Sesco. Want as sy Blue Ribbon kry, praat sy Engels. Dis nie so langs aan. So ek gaan vir jou hou by die Sesco, dan gaan sy met die mense deel wat langs aan jou bly. Som van ons wat die Here dien. Ons is so en ek maak 'n voorbeeld van die lady. Ons is so gecapture in ons eie lewe. Kyk eens lekker en ek judge nie maar nie, ons wil hoë mure bou om ons huise. Ons het genoeg geld, ons het genoeg kos. Ons is safe daar agter ons mure, maar langs aan is die mense honger en ons weet dit. Ek sê net sy weet dit. Suster, dit sê net so hoog Sondag in die kerk spring sy net so hoog. As jy in tale per dag in die ceiling net so, maar jou hond eet beter dan jou dier. Ek praat mos die waarheid. Ons moet regtig lewe om hy wat die Here gegee het vir mense wat hy vir ons gee. Die lewe gaan nie oor my geredheid en my gemak nie. Ons kan vanaand almal van ons hier lekker gelê het in die bed, maar die Here het gesê gaan New Forest Village toe. Daar's 'n woord wat moet uitgaan vir die mens. Moenie worry van jou gemak nie. Sy is so in die TV, as sy inkom, as gaan die TV van self en hy ken jou al so.